Dat is niet. Het zas. Nog nooit. Are you alright? Ik ga het nou enjoy. Dat is niet meer die discipline. Ja. Maar dat stopte. Hij was. Hij stopte nu niet in rugby. Wat jullie wil zeggen? We stick to what we are good at. En ons repeat en ons doen, ons het W gaan kom. En ons kry vandag. Hy is op julle fucking harde weg. Elke ou wat op die veld was vandag het gewys hoekom word jy in die squad. So niemand kan vir julle question hoekom julle question vlieg. Julle gaan julle self question. Maak het moeilik vir ouens en okkies om terug te kom in die span. Because hy kan nie die belangrikste wees as hy nie is. Hy val as in mekaar. En hy weet het. Hoe sê jy? Ek sê jy. Kyk nie, het kan ook wees as met vroeg seer kry nie. As het weet op die Ek kom hier terug. Ek is oorgehaal van die Moses. Because ons het hard gewerk om tot met die W te kom. Niemand daar buite verstaan hoe hard het ons gewerk. Ons alleen verstaan hoe hard het ons gewerk. Maar die harde werk stop nie nou. Nou moet ons ry op die golf. Because ons is af next week. Maar julle weet ons is af as wat maak ons. Ons gaan nie met werk ons please. So die next games, dan kom ons met dieselfde energy. Gaat ons wherever ons gaan. There we go coach. Ons het hom so. Yes coach. Die fucking weer wat super word. Ons op 3. Zo diep. Ik wil klaar eigenlijk. Ons het dieper betalen. Ruben, de klein kokkie in het jaar heeft. Ruben met W. Zo die andere mannen wat terugkomen. En nou, onze squad. De boys is lekker samen. Yes. Is lekker samen. Maar die dingen die next game gaan niet busy. Yes. We gaan naar Harderwijk dinsdag. Harderwijk volgende weekend komen. Maar het is een weekend ook. Yes. Right boys, en dat moet je een nummerbriefje uit. Dat is elk weekend, maar dat is gewoon een nummerbriefje uit om het recht maakt. Dank je boys. Ga ze coach. Nee, hij is mijn dochter, coachie. Sorry, maar. Belangrijk,